Baie welkom by Versteekte Juwele. 6 Januarie staan bekend as Epifaniedag, ook soms genoem Drie Koningsdag, met verwysing na die sterrekykers wat na die nuwe koning gaan soek het. Maar Epifanie beteken eintlik verskyning. Die verskyning van die Messias, die lang verwagte koning van Israel. En in die Epifanietyd fokus ons op die koningskap van Jesus Christus. In die vroeë kerk is daar normaalweg op die feesdag gelees Psalm 72. Psalm 72 is 'n koningspsalm wat op 'n idealistiese manier vertel van die koning van Israel. Maar van die koning word daar dinge gesê wat van geen aardse koning waar kan wees nie. Ons lees byvoorbeeld in vers 11: Mag alle konings voor hom buig en al die nasies hom dien. En dan in vers 17: mag die koning se naam altyd onthou word, mag sy roem duur solank as die son daar is, sodat al die nasies hulle in sy regering verlustig en hom prys. Op grond van sulke woorde word die vervulling van Psalm 72 met reg gesien in Jesus Christus. Maar wat lees ons nog van hierdie koning van Psalm 72? Ons lees in vers 12 tot 14, hy sal die arme red wat om hulp roep, die verdrukte wat geen helper het nie. Hy sal hom oor die swakke en die behoeftige ontferm, die lewens van arme mense beskerm. Hy sal hulle van onderdrukking en geweld bevry, hulle lewens sal kosbaar wees in sy oë. Nou wat sê hierdie koning se koningskap vir my en vir jou? Ons behoort aan die koning van die konings, die een wat die koningskap van Israel vervul het. As ons dan deel het aan Christus, dan deel ons ook in sy koningskap. Die koning van Israel moes die kwaad en die onreg onder mense bestry. En as ons aan Jesus Christus behoort, dan heers ons ook op 'n manier. Die sonde is nie meer ons baas nie. Ons heers nou saam met Christus oor die sonde. Daarom sal ons ook soos die koning van Psalm 72 intree vir die swakkes en behoeftiges, vir hulpeloses en onderdruktes. Ons koningskap beteken eintlik om te dien. Ons is dienaar konings, soos Jesus ook sy disippels se voete gewas het.